Ek moet my probleem assesseer. Nou denk jy, dat, en toe ek daai woord geskryf het, hoe meer ek om uitskryf, hoe meer lyk het vir my esse is nie reg nie, maar ek het die spelling gekyk en weer gekyk en weer gekyk, daar is so baie esse en assesseer. Gee julle soms so spelling les daar langs die kant lyk. Ek dink baie mense dink om 'n persoonlike evaluasie te doen, om self-evaluasie te doen en om iets te assesseer, klink so half en half nie geestelik nie. Maar jy sal verstom wees hoeveel verse daar is van mense wat self-evaluasie doen. In die Bybel, baie, ek gaan net 2 of 3 aanhaal, Psalm 119 vers 59, skryf die psalmis, hy sê, ek het die koers van my lewe oordink, nee, ek het die koers van my, ek het gaan kyk, ek is op hierdie pad, en ek het daar gedink, en wat het ek daarna gedoen? Ek het na die verordeninge teruggekeer, so waar was hy? Ek weet nie, maar hy was nie op die verordeninge van die Here nie. Ek kan baie maklik hier interpreteer, hy was waarskynlik op 'n doodloopstraat. Hy was op 'n doodlooppad, hy het gesien, hy het gaan kyk oor sy lewe, en hy het gesien, hierdie pad is nie die regte pad nie, en hy het die self-evaluasie gedoen, en wat het hy gedoen? Hy het teruggekeer, hy het van daai pad af afgekom, op die regte pad gekom. En dis wat ek en jy moet doen. Wanneer jy 'n probleem het, wanneer jy in 'n doodloopstraat in jou lewe is, en goed, weet jy, dis nie waar die Here my wil hê nie, dis nie hoe dit moet werk nie, dan moet jy daai assessering doen van die pad waarop jy is, en sê, Here, ek kan sien, hier is nie die regte pad nie. Iets moet gebeur. En alhoewel daai interne ding is, en in dit self is dit nie genoeg nie, dit help nie, jy doen 'n assessering om te sê, ok, ek het na my pad gekyk, ek het na my probleme gekyk, en ek het tot die gevolgtrekking gekom, ek is diep in die moeilikheid. Daarom weet ek nou waar ek is. Nou, uit die aard van die saak is dit nie genoeg nie, sê my julle saam, dan moet iets hierna volg. Maar hier is 'n baie belangrike punt, om teenoor jouself en teenoor die Here te erken, ek het 'n probleem, en te kyk na my probleem, en die hierdie moeilike vraag te vra, en hier is die belangrike moeilike vraag wat jy moet vra wanneer jy in 'n doodloopstraat is, hoe het ek hier gekom? Weet julle hoe 'n krachtige vraag is daai? Want as jy net stil kan raak, want partykeer lewe ons in die spoed van wit lig, en ons storm net vorentoe, ons kry nie kans om ons lewe te assesseer nie, ons kry nie kans om ons lewe te dink nie, en wat nou gebeur is, wanneer ek hierdie vraag vra, luister, ek is 44 jaar oud, Hoe het ek tot hier gekom? Paulus sê in Filippense 3, hy sê, in elk geval, hy het 'n pad gekies, hy het 'n goeie pad gekies, en hy sê, laat ons koers hou op hierdie pad. As jy op 'n goeie pad is, dan moet jy koers hou daarmee. As jy op 'n verkeerde pad is, dan moet jy van daai pad afsien. Kan jy amen sê daar? En dis die ding, want hier is die probleem. As jy in 'n doodloopstraat is, hoe langer jy op daai pad bly, hoe dieper gaan jy op daai pad af. En dit is kan wees dat jy in sonde is, en jy gaan dieper en dieper op die pad van sonde, dit kan wees dat, weet jy, in jou huwelik sukkel, jy gaan dieper op hierdie pad af, dit kan wees dat jy finansieel sukkel, en jy hou aan om jouself te besluit, jy gaan dieper en dieper en dieper op daai pad af, en dis hoekom het nodig is om te stop, want hy het ons laas week gepraat oor stop, dis hoekom ons moet stop, Psalm 119 vers 59, ek het die koers van my lewe oordink die pad waarop jy is, oordink dit, dink kyk daarna, wat gaan jy aan, en vra, hoe het ek hier gekom, ok, die verlore seun, nog 'n storie van self-evaluasie, self-assessering. Wat het ons gelees? Hy het die varke opgepas en niemand van hom wou eers vir hom die kos gee wat die varke eet nie. Nou, dis daarom laag, hoor. Jy het nou laag gedaal, want jy kan nou nie eers die varke se kos eet nie. En wat doen hy toe? Hy dink toe oor sy lewe. Hy dink toe oor die pad wat hy gestap het tot daar en hy besef hoe die dinge kan nooit weer dieselfde wees nie. Maar as ek hier opstaan, kan ek teruggaan na my pa toe en sê: "Pa, ek verdien nie om jou kind te wees nie, maar laat my net 'n dagloner wees, dat ek net daagliks werk, dat ek darm kos op my tafel kan sit." Dis 'n belangrike deel van om uit 'n doodloopstraat te kom is om te kyk na jou lewe en dit te assesseer. Waar is ek? Waarin gaan hierdie pad verder? Is dit waar die Here my wil hê? Hoe gaan ek nou maak vorentoe? Wat het die verlore seun gedoen? Hy het? Dit is wat self-evaluasie moet doen. Dit moet maak dat ek kan sê, nee, wag, twak, ek kan nie dit aanhou doen nie, my lewe moet verander, ek gaan opstaan en ek gaan 'n ander pad stap. En dis waar ons moet uitkom.